Voormalige ambassadeur en politikus Tony Leon en nou ook skrywer van Being There. Tannie, ek moet vir jou sê, dit is my groot eer om saam met jou te kuier vanoggend. So, Dawie, let's just take, I think, the worst aspects of ANC economic policy. There's employment equity, BEE, which has done huge economic damage. Never mind who it discriminates against and who it favors. Ons gewone mense, wanneer ons nou braaivleis hou en dan bespreek Maar jy is nie 'n gewone mens Ja, nie. Natuurlik, ons bespreek julle. Ons beskinder julle politici elke keer. Die ou is dit, daai ou is dat, hy weet nie wat hy doen nie. Is maar die waarheid of die werklikheid is, wanneer die ANC afhanklik is vir 'n stem in die parlement, kry jy 'n ander uitslag, soos ons in die begroting gesien het. Maar moes die DA hierdie swak posisie eintlik in die kabinet aanvaar het? And that was a serious slip of hers. And the other one, if I can just talk about his slips, and I don't know whether dis die ware Jacob, that's really him, or he's just being indelicate. So you just mentioned, and I agree with you, that if you poll the ontbytsake kykers and ask them, and they would probably say the DA should stay in. Ek wil net vir jou vinnig sê, want ons is nou klaar. Kyk, ek het, as reël, hou ek nie van politici nie, want hulle lieg, hulle is 'n klomp maskers, hulle bedra nie die belange van die land op die hart ten spyte van wat hulle sê nie. So ek het nie vreeslik baie respek vir politici as reël nie. Daar's 'n paar van hulle wat vir my werklik waar uitstaan, en jy is een van hulle.